Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is uit hierdie fantastiese woord uit Hebreërs 30 vers 38. Maar die regverdige sal uit die geloof lewe, en as hy hom onttrek, het my siel geen welbehae in hom nie. Die persoon wie se saak met my reg is, omdat hy op my vertrou, sal saam met my leef. Maar as iemand se moed hom begewe en hy nie meer vir alles kans sien nie, moet hy nie verwag dat ek met hom tevrede sal wees nie. Ons is nie van die soort wat bang word en so ons plek by God verloor nie. Ons bly op hom vertrou en sal saam met hom vir ewig leef. Vanoggend moet ons erken dat ons baie keer toelaat dat ons emosies bepaal of ons in geloof staan of nie. Ja, daar is baie goeie oomblikke in ons lewe, sterk, kragtige oomblikke van tevredenheid. Maar dit moenie die kern van ons geloof as ervaring wees nie. Ons moenie dan dink, maar nou staan ons sterk in geloof en nou gaan dit met ons goed en nou is God tevrede met ons, net wanneer dit goed gaan nie. Want verdrukkinge gaan oor ons pad kom, toetse as beproewings, en hierdie is deel van die lewenspad. Deur al hierdie ervarings moet ons eerder op die waarheid staat maak, dat Jesus Christus binne ons is. Maak nie saak wat ons voel nie, dat ons in gehoorsaamheid bly staan op hierdie waarheid. Christus Jesus is in my. En hier val ons so baie keer rond. Regtig word ons soos golwe van die see heen en weer geruk, omdat ons voel of ons glo. So het 'n gelowige eendag al moedeloos geword vir die Here, na self maande se gevra, Here, waar is U? En uiteindelik kom die antwoord van die Here toe af. Jy soek my op die verkeerde plek. Jy soek my in emosies en gevoelens. Ons siel keer ons baie keer om regtig in geloof te kan staan. Ons siel wil op gevoel gaan, maar ons moet kom by hierdie plek uit ons gees uit, dat ons siel geleer word. Al sien ons nie, al ervaar ons nie, binne ons gees is die Here. Die Here is by my. En soos Moses, dalk sien ek nie die braambos voor my brand in die woestyn nie, maar dat ek nogtans in geloof my skoene kan uittrek en kan glo, hier is U en hier staan ek vanoggend op heilige grond. Eksodus 3 vers 5. God het vir hom gesê, moenie nader kom nie, trek jou skoene van jou voete af, want die plek waarop jy staan is heilige grond. Laat ons oë gefestig bly op die voltooide werke van Jesus, wat hy gesê het is volbring. En as die golwe slaan, Petrus, dat ons na Jesus sal bly kyk. Die mooi arend vlieg hoog, hoog in die lug, en hy gaan nie om gevoelens nie. Maar as die storm kom, dan gaan hy juis in sy natuur in. En dit is wat ek en jy moet leer. Wat buig jy jou neer, o my siel, en is jy onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig. Dat ons by hierdie plek uitkom vanoggend. Ons weet, ons saak is reg met die Here. Ons vertrou op hom. Ons weet dat ons saam met hom sal leef. Dat ons nie moet begewe nie, maar dat ons vir alles kan kans sien, omdat ons weet, hy is binne in ons. Dat ons nie sal bang raak en ons plek so by God verloor nie, maar dat ons sal bly vertrou en dat ons weet, Jesus is met ons. Dat ons in hierdie oggend kan kom en die bloed van Jesus kan herdenk, dit kan inneem en kan weet, al voel ek nie nou wat hy vir my deurgegaan het nie, weet hy wat hy vir my deurgegaan het en het hy gevoel. wat ek nou voel. Dat ek sal kom by daardie plek om ook te weet, deur sy wonde het daar vir my genesing gekom. Heilige Gees, God binnekant in ons, help ons asseblief om nie op gevoel geloof te leef nie, maar dat ons sal leef uit hierdie vaste wete uit, Here, dat ons uit geloof lewe en Here, dat ons weet, U is binnekant in ons en U is vir ons en U weet van ons, U sien ons raak, U weet wat ons deurgaan en U antwoord. Amen.